Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Nou ons is in die 40 dae lydingstyd voor Paasfees, ook bekend as Lent. En dalk jy weet het by nou al ons gebruik boekies saam met van ons sistergemeentes, vriendegemeentes waar ons allemaal saamwerk aan 40 dae se voorbereiding, ons harte gereed kry en saam met Jesus een word met sy lyding. Vandag se skrifgedeelte is Psalm 46 vers 10 wat sê wees stil en weet ek is God. Prachtige vers, ek dink ons allemaal het om al iewers in ons leven gebruik en daaroor gepraat, wees stil en weet, ek is die Here. Maar kom ons praat oor lydingstyd. Jesus het in sy kruis of by die veroordeling, het op een stadium net stil geblei en net geweet, wees sy God. Hier is die oefening, stilte. Partykeer is dit die makkelijkste ding om te skree, te beklei, terug te antwoord, ook jou sê te sê. Partykeer is die moeilikste ding om net stil te blei. Maar as ook nie stil bly en ek weet nie wat om te sê nie en ek bly maar stil want hierdie een skree my dood, stil bly en weet, God is in beheer. Wat van vandag, jy oefen saam met ons in hierdie lentyd, stilte. Jy oefen iets van, ek weet, God is in beheer. Ek hoef jy altyd die laaste sê te nie, ek hoef jy altyd te beklei nie. Ek bly ook nie net stil omdat ek bang is vir konflik nie. Ek bly stil omdat ek weet, God is in beheer. My God is die God. En iets van die diepe wete, iets van Jesus voor die kruis. Hy weet, sy God sal hom uit die doodheid opwek. Die stilte. Kom ons bid saam, vir wysheid in ons stilte. Hemelse Vader, hoeveel keer het ons nodig om stil te bly en net te weet, God is God, U is Vader. Ja, daar is tye wat ons moet praat en die goeie nuus moet verkondig, daar is tye wat ons moet vermaan en konfronteer, maar my oefening vandag is stilte. Net stil wees en weet. Here help ons daarmee. En mag hierdie deel van my lewe word, dat ek meer daar in stilte net sal weet, U is God, U is in beheer. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.